Nou vir die onthaalbe van die besoekers wat vandag hier was en ook vir die wat aanlyn nie dit weet dat ons besig is met hierdie reeks oor die 10 goue reëls nie. Gaan oor die 10 gebooie. En ons trek nou al by nommer 9. En die goue reël daar is praat altyd die waarheid. Nou soos Dominee Johan verlede week gesê het, toe ons gesê het jy moenie steel nie. Ek bedoel, wat kan jy nou vreeslik meer daaroor sê nie? Praat altyd die waarheid. Johan het hierdie formulering wat hy het van die 10 gebooie, het hy gesê, ek sal by die waarheid en in die waarheid bly. Paulus, of daar is die Exodus 20, nee, hy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Paulus skryf in Efesiërs, in Efesiërs 5 vers 20, en sê, nou dat julle die valsheid afgelê het, moet julle onder mekaar die waarheid praat, want ons is lede van dieselfde liggaam. Ek dink die konteks is baie duidelik. Moenie skinder nie, moenie onwaarhede verkondig teenoor of oor ander mense nie. So ek dink op die raamwerk, die eerste punt wat ons daar moet maak is, jy sal sien op die punt 1, ons moet die waarheid praat. Paulus skryf vir Titus, as hy nou vir hom opdrag gee oor wat hy vir die gemeente moet leer, dan sê, hulle moet van niemand kwaad praat nie, en nie risie soek nie, hulle moet altyd inskikkelijk wees, en altyd teenoor almal bedagsaam wees. Nou kom ons kyk bietjie na hierdie konsep van die waarheid. Wat beteken die waarheid? Weet jy, Jesus staan voor Pilatus en dan sê Pilatus vir hom, wel, dan is hy toch wel 'n koning. Dit is soos hy sê, ek is 'n koning, antwoord Jesus. Let nou op wat hy nou sê. Hy sê, ek moet oor die waarheid getuienis aflê. Hiervoor is ek gebore en hiervoor het ek na die wêreld toe gekom. Elkeen wat aan die waarheid behoort, luister na wat ek sê. Wat is die waarheid? Vra Pilatus vir hom. En vandag nog vra mense dit, nee? Wat is die waarheid? Ons lewe in hierdie postmodernistiese samelewing waar die waarheid mos nou relatief is. My waarheid is nie jou waarheid nie, en jou waarheid is nie my waarheid nie. Ek is by geleentheid in 'n restaurant en 'n jong man bedien my of bedien ons. En hy deed op sy voorarm met hy nou so snaakse skrif getatoeëer. En ek vraag hom, wat beteken hierdie story wat hier op jou arm staan? En hy gee my so 'n omslagtige verduideliking en 'n pseudo-geestelike verduideliking van wat dit nou is. En as hy dit sien, dan herinner het om goed te wees. Ek vraag vir hom, gaan dit jou help om in die hemel te kom? Hy sê, ja wel, hy glo nie soos ander mense nie. En hy glo sy standpunt sal hom in die hemel kry. Wel, ek moet vir hom sê, dit mag wees dat jy in jou hemel gaan kom, maar dit is een wat jy self geskep het. Dit is nie die hemel waar die koning van die konings is nie. Wil jy graag die waarheid weet, kan ek dit met jou deel? Hy sê, hy gee met jou toestemming, en toe kon ek vir hom baie kortliks die evangelie deel en die pad van saligheid. Maar die sien, ons ken toch allemaal baie goed vir Johannes 14 vers 6. Jesus het gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader, behalwe deur my nie. Ek dink nie, daar is enige onduidelikheid daaroor nie. Daar is nie ruimte vir misverstand nie. Nee. Jesus is die enigste weg. En ons het ons onlangs 'n reeks daaroor gedoen, sê ek onthou. Jy moet dit glo, Jesus is die enigste weg. Die Hebreërs skrywer skryf in die Hebreërboek, as 'n mens nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. Wie tot God nader moet glo dat hy bestaan, en dat hy die wat hom glo beloon. Laat ek vir oomblik terugkeer na die opdrag in die neende, van die neende gebod, van jy mag nie valse getuienis aflê nie. Nou, dit beteken nou nie net dat jy nie in 'n hof moet valse getuienis aflê nie, nie. Ek wil, dit gaan jou in die sop laat beland. Maar dit beteken toch ook terloops, halwe waarhede of iets wat jy weglaat in jou getuienis, kan toch seker ook nie regtig as die waarheid beskou word nie, hoe. Maar jy kan die valse getuienis en skinderstories, kan jy iemand baie groot skade aandoen en onder verdenking plaas. Dink maar aan ons liewe sosiale media, waar ons ook al 'n reeks gedoen het in die verlede. Wat 'n geweldige skade kan jy nie vir jouself en vir ander mense aandoen as jy nie, as jy onwaarhede oor so 'n persoon versprei. 1 Johannes 4 vers 8 sê, God is liefde. Weerspieël dit wat jy versprei. Weerspieël dit God se liefde? Johannes sê in 8 vers 32, jy sal die waarheid ken
en die waarheid sal julle vry maak. Gaan jy vrede in jou hart hê en regtig bevry voel met die oortreding van die 9de gebod by iemand groot skade aangedoen het? Gaan jy regtig bevry voel na so 'n liefdelose daad? Jy weet, in 520 voor Christus al, skryf Sagaria, wat jy moet doen is dit, praat die waarheid met mekaar en dat die waarheid en die reg geld in julle regspraak, sodat daar vrede onder julle kan wees. Maar Paulus draai nie by doekos om nie, hy is sommer short and sweet, hy sê Kolossense 3 vers 9, moet nie vir mekaar lieg nie. Ek bedoel, dit is baie duidelik, nee. En ek dink, dan moet ons enige vorm van leens of bedrog gaan vir jou baie ongelukkigheid bring en jy gaan onvrede hê. Jy gaan gestres wees, want jy is bang hulle gaan jou uitvang oor die leens wat jy vertel. So bly maar weg van die waarheid af, ag van die leens af. Maar Freudian slip. Maar ons bedien nie die waarheid praat nie, ons moet ook die waarheid lewe, die waarheid van die woord. En ek dink die volgende punt op die raamwerk wat ons kan skryf dan, ons moet in die waarheid lewe. Koning Dawid het hierdie versigtiging gehad in Psalm 86 vers 11, waar hy sê, leer my u pad, Here, ek wil wandel in u waarheid. Leer my om u met toewyding te dien. Ek wil so 'n bietjie spring vir 'n oomblik na baie bekende vers, Johannes 1 vers 1. In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Nou, dit val mys baie keer nou die vreemd op die oor, nee. Hier word 'n selfstandige naamwoord word nou verander in 'n eie naam. Die woord word nou woord met 'n hoofletter W. En ek het baie keer gewonder, nou maar, weet, hoekom het Johannes nou juist dit gekies om hierdie woord te gebruik? Nou weet jy, daar in Efese, so 'n prentjie van die Venus daar, ou Efese, waar Johannes vir ten minste 2 jaar gebly het, en toe loops onthou, hy het mos vir Maria opgepas, en Maria het ook saam met hom daar in Efese gebly. Maar 600 jaar voor Christus was daar 'n man met die naam van Heraclitus. En Heraclitus is beskou as die vader van die wetenskap. Hy ondersoek die orde van goed. Hy gaan kyk, wat is die rede agter die natuurwette? Wat is die rede agter alles? En vir hierdie konsep van hierdie rede agter alles gee hy die woord logos. En ons het vandag nog mos logos met ons in die wetenskap. Fisiologos, biologos, biologie, fisiologie, geologie, meteorologie. Wat is agter dit? Hoe werk dit? Wat is die rede vir alles? En Johannes snap, maar Jesus is die primêre rede hoekom alles gebeur. Hy het die heelal gemaak, dis vir hom gemaak. Dis hoekom ons hier is. En as 'n nog 'n gedagte wat kon bygedra het om vir die keuse van die woord logos, dink 'n bietjie, wat is woorde? Woorde is tog iets wat uit een ou se mond uitgaan, met 'n ander ou se oor ingaan. Wat het Jesus gedoen? Hy het van God afgekom, vlees geword, en hy het vir God se wil en God se opdragte aan ons, het hy hoorbaar vir ons gesê, sodat ons dit kon hoor. En dan is daar nog een verdere konsep wat een rol kon speel, en dit is, dit is die ou Universiteit van Alexandrië, bekende universiteit van daai tyd. Daar was so mengsel van Griekse en Hebreeuse denke by die universiteit. En jy sal dalk onthou, dis waar die Ou Testament vertaal is van Hebreeus na Grieks. Die sogenaamde Septuagint, ek dink julle ken die term. Die Septua verwys natuurlik na 70. Want daar was 70 wysgeers, akademici, wat die vertaling gedoen het. En een van die ouens se naam was Philo. En Philo het die woord vir persoonlik. Dis nou nie meer 'n dit nie, dis 'n hy, logos. Net soos wanneer jy Spreuke lees, sal jy sien wysheid word as 'n vrou uitgebeeld. So jy moet nou net opgewonde raak, die vrouens hier in die gemeente, dat jy nou soveel wyser as ons arme mans is nie. So Johannes wil dit baie duidelik maak dat Jesus is die logos, die vleesgeworde woord, die rede agter alles. So wat is die waarheid? Vra ons saam met Pilatus. En dan Johannes baie duidelik in Johannes 17 vers 17, hy sê, onomwonde, u woord is die waarheid. Wat daarin staan, kan jy maar glo, onvoorwaardelik. Lewe in die woord, bepeins dit, lees dit, bestudeer dit,
Memoriseer sleutelverse wat die Heilige Gees weer in jou gedagtes kan opbring wanneer jy depressief is of twyfel of wat die geval mag wees, of wanneer jy die evangelie met iemand anders wil deel. Nou, ons kan nou saam met die apologete 'n hele lang preek afsteek of 'n werkstuk doen of selfs 'n boek skryf oor die waarheid van die woord. Nou, hierdie ou Lee Strobel wat hierdie boek geskryf het, is 'n ateïs, is 'n Jood, maar is 'n ateïs. En hy was nou daarop uit om te bewys dat die Bybel nie waar is nie. En hy het 'n klomp mense geraadpleeg oor goed wat hy in die Bybel gelees het. Hy het gepraat met medici, met regsgeleerdes, met argeoloë, met historici. En uiteindelik kon hy nie anders as om tot die gevolgtrekking te kom, die Bybel is regtig waar nie. Weet jy, ek wil nog vir julle aanbeveel nogal om die boek te lees van The Case for Christ deur Lee Strobel. Dis ook nou in Afrikaans vertaal al. En dis maklike leesstof, want hy is 'n joernalis, hy weet hoe om te skryf. En dis boeiende leesstof, en mense wil dit nie neersit nie. Maar dit daarin bewys hy onomwonde, wil ek maar sê, van buite die Bybel, dat die Bybel die waarheid is. En die argeologiese opgrawings oor die laaste 150 jaar het net nog alles bevestig dat die Bybel wel waar is. Hoe meer ons delf, lyk dit vir my, hoe meer betroubaar word die Bybel. Die woord is die waarheid. Maar ons moet nie net die waarheid praat en in die waarheid lewe nie. Ons moet ook die waarheid met andere deel. En dit kan ons nou nommer 3 daar op die raamwerk skryf. Ons moet die waarheid met ander deel. Ons kan tog nie die waarheid vir onsself hou nie, nee, want elke mens gaan daardeur geoordeel word. Ons moet hierdie waarheid deel en verkondig. Dis elke gelowige se opdrag. In Handelinge 1:8, voor die Here opgevaar het hemel toe, sê vir sy disippels, maar hulle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor hulle kom, en hulle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot aan die uithoeke van die wêreld. Ons sien vandag hoe Islam die wêreld oorspoel met hulle getalle. Hoekom? Wel, deels omdat hulle 4 vrouens kan hê en hulle blykbaar baie vrugbaar is. Maar die kerk doen nie altyd sy plig nie. Die kerk doen nie altyd sy plig om mense te vertel dat daar 'n ewige verdoemenis wag, en as hulle nie in die waarheid lewe nie, gaan hulle daai verdoemenis binne. Gelukkig kan ek nou met vrymoedigheid sê, in ons gemeente is dit nie die geval nie. Hier word die evangelie suiwer verkondig, en hier is gereeld geleentheid vir mense om die Here aan te neem. Uitnodiging om die Here aan te neem. Maar as ek nou sê die kerk, en van wie praat ek nou eintlik, nee? Ek praat van jou en van my. Ook vra vir jou oor die afgelope week, ons maak het makkeliker, oor die afgelope maand, met hoeveel mense het jy die waarheid van Jesus gedeel, die evangelie gedeel, of oor die afgelope jaar? En weet jy, dit is nie kernfysika nie, dit is weer eenvoudig om 4 of 5 verse te memoriseer en vir mense die pad van saligheid te verduidelik. Ons het van tevore so kursus gedoen, die in Johannes, daar belangstelling is, dan kan ons dit weer aanbied. Ek dink het so 2.5 ure geneem. Wat ons met jy praat oor hoe om jy weet, te getuig, hoe om vir mense van Jesus te vertel. Destijds, toe die ijsige gordyn geval het, sê jy onthou, toe die muur in Berlijn ook verbrokkel het, toe het die Gideons omtrent 500.000 Bybels per maand daarin gepomp. Want die Gideons is net 'n groep van professionele en Christen professionele en sakemanne. En ons het maar net die een doel, en dit is om siele vir die Here te wen deur ons persoonlike getuienis en deur die woord te plaas op plekke waar mense wat miskien andersins nie in die kerk sou kom nie, die geleentheid gaan hê om op te tel en daaruit te lees. Die eerste Gideon wat ons gehad het in Rusland was die Viktor Goncharenko. Hy was 'n kolonel in die Russiese Weermag. En by geleentheid wou die Russiese Weermag wou by 'n afgeleë dorpie daar in Siberië wil hulle vir mense voorrade neem, want die omstandighede is moeilik, is sneeu en ys en hulle het nie kos nie. En hulle toe met 'n helikopter het hulle klomp voorrade gepak. En Viktor Goncharenko sien toe maar daar's nog plek in hierdie helikopter, en hy sê vir die vleenier, maar kan ek 'n paar bokse Bybel saamvat? Vleenier sê ja, okay, is reg so. En hulle vlieg daar in Siberië in, land by die ou dorpie, en hulle gee nou die voorrade af, en Viktor gaan na die dorp, en hy gee oral deel uit die testamentjies uit waar hy kan. En toe hulle klaar is, en hy kom terug, toe sien nog 'n klompie testamente oor.
En hy sê vir die vleenier is hier nog 'n dorpie ergens naby waar ons nog die Bybels kan uitdeel. Die ou sê ja, so intie vanaand is 'n klein dorpie. Hy sê net vlieg so intoe. Hulle vlieg so intoe en Victor het daar uitgeklim en het weer kompie testamente daar uitgegee. En toe het hy nog so 'n paar oor. En hy sê vir die vleenier, hoor jy, is hier nie nog 'n dorp wat ons hierdie testamente kan uitdeel nie. En die vleenier sê vir hom, jammer kolonel, maar ons is nou aan die uiteinde van die wêreld. En dis iets wat hom altyd gefassineer het. Handeling 1 vers 8, waar hy sê, hulle sal my getuies wees in Jerusalem en in die hele Judea en in Samaria en tot aan die uiteindes van die wêreld. Hy het altyd gewonder, waar is dit nou? En hier beleef hy nou dit. Buiten Mombasa is die Gideons in Kenia besig om testamente aan skoolkinders te gee. En is al bietjie laat in die dag en is een skool wat hulle nie kon kry nie. En hulle sien hier so 'n paar skoolkinders langs die pad en hulle sê vir die kinders, maar waar is die skool? En die kinders sê, bo op die heuwel, maar jy gaan nie met 'n motor daar uitkom nie. En hulle sê vir die kinders, maar hardloop gou vooruit en sê vir die skool of jy moet net die kinders daar hou, ons kom met Bybels. En hulle begin die bokse Bybels daar teen die heuwel uitdra. En so 'n paar minute later, hier kom 'n groot man aangehardloop. En hy stop so 3 meter voor hulle en hy klap met sy hande en hy sê, dank die Here. Ek bid al vir 2 jaar, hy sê, ek is die skoolhoof en ek is 'n Christen. Ek bid al vir 2 jaar dat my seuns en dogters moet Bybels kry. En hy staan met sy hande in die lig en trane loop oor sy wange. En hy sê, vandag het die Here vir ons 'n groot guns bewys. My kinders het nie skoolboeke nie, maar vanaand gaan hulle huiswerk uit die Bybel doen. Hulle gaan dit huis toe vat, en gaan hulle vir hulle broers en susters, en hulle ouers, en hulle grootouers, hulle ooms en tantes, en hulle vriende, gaan hulle uit die Bybel kan voorlees, want baie keer kan die grootouers veral nie lees nie. En nie hulle die geleentheid om die kinders selfs vir hulle dit te lees. En ons is seker net eendag in die ewigheid sien, wat die effek was van daai Bybels wat die dag daar afgegee is, hoeveel mense die Here leer ken daardeur. Maar ons werk nie nou net, wel, basis werk ons moes nou in ons eie omgewing, waar ons nou woon en werk. Maar ons het nou ook so, bietjie minder as 'n maand gelede, het ons in die Transkei, KwaZulu-Natal en Venda, oor die 200.000 Bybels versprei. Maar, baie keer werk ons onder gevaarlike omstandighede, maar terwyl ons die ondersteuning bly ontvang, sal ons aangaan met die werk. Mense vlug uit die Oekraïne uit, weens die oorlog. Maar nie die Gideons nie. Hoekom? Want ons is deel van die bevolking. Hulle woon en werk daar. Ons het nou onlangs het ons 2,5 miljoen testamente onder die mense versprei daar in die Oekraïne. Die arme bedreigde mense wat betekenis soek in hulle omstandighede. Maar almal moet tog die evangelie hoor. Matteus 24 vers 14 sê, en hierdie evangelie van die koninkryk sal in die hele wêreld verkondig word, sodat al die nasies die getuienis kan hoor. En luister nou, hy sê, eers dan sal die einde kom. Nou ek weet van 'n ou wat nogal 'n onkonvensionele manier het om die evangelie te verkondig. Hy sê, ou teekom en sê, is jy die ou? Sê, wat bedoel jy? Hy sê, is jy die ou wat die wederkoms teenhou? Want die Bybel sê, almal moet dit hoor, voordat die wederkoms sal kom. Kan ek jou vertel? So ek dink, dis bietjie onkonvensioneel, maar ek reken uit 'n paar ouens bereik in die proses. Maar ons het lede oral oor die wêreld. Die grootste boeddhistiese land in die wêreld, Thailand, het ons Gideons. Ons het in Indië Gideons, 1.3 biljoen mense in Indië. Maar daar's 40.000 Gideons en hulle vrouens wat die woord daar versprei, teen 'n tempo van 1 miljoen per maand in 26 verskillende tale. Mahendra Modi, hulle president of premier, wat hy ook al is, hy wil ander gelowe onderdruk. Hy wil van Indië net 'n Hindu-land maak. En hy maak dit moeilik vir die Christene daar. Maar die Gideons gaan onverpoosd voort om die woord daar te versprei. Ons meisie met die naam van Nisa Chawla, en sy het in Indië geluister na die radio, net vir ontspanning. En sy luister na The Voice of Asia, en sy hoor dat hulle baie keer Christelike liedjies sing. En selfs die evangelie boodskap verkondig.
En sy begin 'n antwoorde kry op die vrae wat in haar gemoed is. En sy begin gereeld elke dag na die preek luister. En nou wil sy bietjie meer uitvind, maar nou het sy 'n Bybel nodig. En sy het nie Christen vriende nie, sy het nie Christen kontakte nie. Waar gaan sy nou 'n Bybel kry? En die een aand toe droom sy van Jesus. En die volgende dag toe sê sy vir haar ouers, maar kan sy asseblief na 'n Christen kerk toe gaan? Hulle sê nee, is in orde, sy kan maar na die Christen kerk toe gaan. En sy gaan die dag soontoe en daar is 'n Gideon, 'n Indiese Gideon besig om sonnaarskool te gee. En sy vertel vir hom van die droom en dat sy baie graag meer wil leer oor Jesus. En hy gee toe vir haar so 'n testamentjie in haar eie taal en sy het dit begin lees. En sy het al hoe minder na die tempels toe gegaan en aan hulle rituele deelgeneem. En sy het later baie gereeld na die kerk gegaan en heeltemal opgehou om na die tempels te gaan en die rituele deel te neem. En dit het haar ouers geweldig ontstel. Want hulle was tevrede dat sy na 'n Christelike kerk kon gaan, maar sy moes daarom nou nie haar familie, godsdienst, verloofsoortuigings opsê nie. En hulle daar geslaan en dan mishandel dat sy nou moet ophou met haar nietgevonde lewe in die Christen kerk. Maar sy het volhard, sy het in sy krag geput uit die vers, moenie bang wees vir die wat liggaam kan doodmaak nie, maar nie die siel kan doodmaak nie. Nee, vrees hom eerder wat sowel die liggaam as die siel in die hel kan laat vergaan. En sy het aanhou wandel in die waarheid. En haar ouers, haar broers en haar ouers het gesien wat 'n verskil dit in haar lewe gemaak het. En uiteindelik het hulle self begin om kerk by te woon en nie langer na die tempels toe gegaan nie. Maar weet jy, ons het ook hierdie, ons in die grootste moslimland in die wêreld, Indonesië. Daar was 'n jihad moslim, hy is opgelei, saam met 800 ander, en hy word gekies om 'n selfmoordbomaanval te doen. Sy doel was nou regtig net om alle ander gelowe in Indonesië uit te wis met terreur. Hy het 'n Bybelskool opgeblaas, hy het 'n boeddhiste tempel opgeblaas, in Bali het hy van hierdie hindoe simbole opgeblaas, en toe het hy gepoog om 'n publieke bus op te blaas waar daar 'n klomp Christen pastore op is. Maar toe die pastore nou op die bus is, toe het die bus ontklaar geraak. En hulle klim toe uit en hulle klim in 'n ander bus en hulle is veilig weg. Maar intussentyd herstel hulle nou hierdie bus wat hulle nou uitgeklim het. En toe hy nou klaar is en al sy eie mense klim in die bus, toe ontplof die bom. Soos al sy eie mense dood. En daarna, as gevolg daarvan, het hy toe natuurlijk nou tronkstraf gekry. En hy beland in die tronk en sy selmaat het van tevore 'n Bybel by die Gideons gekry, wat die Gideons daai gevangenis versoek het. En die lees daarvan het hy die Here leer ken. En die ou het toe begin getuig teenoor hierdie jihad moslim. En hy is vervolg daardeur, maar hy het voortgegaan daarmee. Maar die moslim wil nou rook en hy het nou nie genoeg rook goed nie, en soos jy al van tevore gehoor het, en dit hy ander getuienisse, dit skeer hy toe bladsye uit hierdie testament van hierdie selmaat van hom, en hy rook dit. En toe hy die laaste in rook, toe begin hy skree van 'n verskriklike pyn in sy keel, en sy Christen selmaat skrik natuurlijk op, en hy begin vir hom bid, en die pyn verdwyn. En die moslim is nou heel verbaas, en uit nieuwsgierigheid rol hy die bladsy oop wat nog oorgebly het van hierdie gebrande sigaret. En daar lees hy, die tyd het aangebreek en die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. En die ou het begin belangstel. Die Christen het aanhou met hom praat en het 'n Bybel gekry by een van die ander gevangenes wat nou al 'n Bybel van die Gideons ontvang het. En jare later, die ou het die Here aangeneem. Hy is toe jare later vrygelaat. En toe het hy 'n Bybelskool gaan bywoon en hy het 'n evangelis geword op die ou ene. En die evangelie onder sy mense begin verkondig. Maar wat van al die miljoene ateïste in die wêreld? Ons moet by almal uitkom. Erik van Swede was so ou. Hy was 'n akademikus en sy belangstelling in geloofsake was niks. Hy het nie belang gestel nie. Hy was 'n absoluut oortuigde ateïs. En 'n vriend van hom, hy het vind Christen is net swak en skyn heilig. Maar 'n vriend van hom daag hom uit om die evangelie van Johannes te gaan lees. En hy sê, ek so vir jou het my eie boek wys, of jou eie boek wys dat dit nie waar is nie. Maar nou het hy 'n Bybel nodig. En hy onthou toe hy op skool was,
in hoërskool het die Gideon vir hom 'n Bybel gegee. En hy gaan soek na waar die Bybel is. Hy kry daar in die laai waar hy dit al jaar of 3 tevore al gesit het. En hy begin lees Johannes. En nou begin hy bietjie ontstel raak. Hy sê nou hierdie Jesus is regtig wie hy sê hy is. En hy toe kort daarna toe woon hy so heersaam trek by. Vir die eerste keer beleef hy 'n kerkdiens en gebed saam met gebedsmaats. En nou begin hy regtig bekommerd raak of hierdie Jesus miskien regtig is wie hy sê hy is. En hy bid en hy sê, Here, as hy werklik is, vertoon hy aan my. Hy sê, en hy ervaar 'n vreemde, onbekende teenwoordigheid wat hom so beïnvloed, dat hy net daar vir Jesus aanneem as sy saligmaker. En hy sê, hy ervaar 'n vrede, vergifnis, vir 19 jaar se pogings om ander mense in God te laat twyfel. Daarna lees hy die Nuwe Testament elke maand deur. En hy het regtig verlief geraak op die woord. En hy voel toe later geroep om na die sending te gaan. Toe het hy so deur die wêreld getoer en uiteindelik het hy geëindig in Sydney in Australië waar hy nou klas gee in 'n Bybelkollege. Geen enkele denominasie het die rykwyte wat die Gideons het nie. Want ons kom almal uit protestantse evangeliese kerke en ons werk saam aan 'n gemeenskaplike doel. Nou jy mag dalk wil deelneem aan die bediening en as kortliks 3 maniere waarin jy kan deelneem. In die eerste plek om te bid dat elkeen van hierdie testamente wat in iemand se hand beland, dat die Heilige Gees daardie sal werk, soos hulle ook in van hierdie getuienisse gehoor het. En dat die mense die Here sal leer ken as 'n saligmaker. Die tweede ding natuurlik is as jy regtig lief is vir die Here en jy's 'n professionele of 'n sakeman en jy's bereid om die ekstra myl te loop, kom praat met ons. Ons sluit by ons aan. Ons hoef jou ook leer hoe om persoonlike getuienis te doen. En ek gaan na die tyd hier buite staan. As julle met ons wil gesels, is julle baie welkom. Maar, en ek kan ook help deur te help om die Bybels aan te koop. Nou, jy het gehoor, Dominee Johan het gesê, ons kry elke maand 'n bydrae van die gemeente waaroor ons baie dankbaar is om hierdie Bybels te kan aankoop. Want ons doel vir hierdie jaar is om 10 miljoen testamente te plaas vir elke graad 8 leerling in die land. En dan weet jy net ons plaas sit in hospitale en in gevangenisse en soos jy al die plekke gesien het waar die testamente beskikbaar is. Byvoorbeeld hier in die polisie selle elke Sondag. En ons vrouens gaan ook na ouerhuise, hulle gee vir die personeel by ouerhuise, vir die verpleegsters, vir tuise vir mishandelde vrouens en dis meer. En ook in dokters en tandartse se spreekkamers. Omdat ons nie aan 'n bepaalde denominasie gekoppel is nie, het ons toegang tot plekke waar die kerk as 'n denominasie nie toegang het nie. Johan het net verwys na Lesotho. Ons is eendag aan Lesotho besig en ons het nou al die skole by al die skole uitgekom wat ons daai dag wou doen. En soos ons ry sien ons in die verte lyk dit of dit nog 'n skooltjie is. En ons vat die pad. Dit is nie altyd 'n mooi pad nie. Ry partykeer net deur waterpoele en jy hoop vir die beste. Maar ons kom toe daar uit en dis toe 'n Rooms-Katolieke skool. Nou, die ervaring was wat ons nog gehad het in Bolivie en Argentinië en so aan, dat van owerheidswee probeer hulle ons uithou uit die skool. Hulle wil nie hê die kinders moet self die Bybel kan lees nie. Hulle wil vir hulle vertel wat in die Bybel staan. So hulle het ons regtig geopponeer. Ek bedoel, die een skool wat ons by was, het die polisie gebel. Want omdat hulle ons nie toelaat om in te gaan, hier staan ons op die sypaadjie. En hulle het in Suid-Amerika meestal 2 sessies. So as 'n oggendskool en 'n middag is weer 'n ander skool. So ons gaan staan so wanneer die een klomp uitgaan en die ander klomp inkom, dan kry ons met 2 skole op een slag. En dan gee ons hulle die Bybels uit. En die dag die polisie op. Sê wat is ons storie? En ons sê nie maar ons bring net vir die kinders Bybels en ons wys vir hulle Bybel en sê ons gee graag vir julle ook elkeen 'n Bybel. En ons gee vir hulle Bybels en hulle sê okay, julle is skadeloos, so okay, julle kan maar aangaan. So dit het ons nou voortgegaan. Maar nou kom ons by hierdie Rooms-Katolieke skool met die ervaring wat ek nou al het, dat die ouens nou nie altyd so graag vir ons daar wil hê nie. Maar die dag het ons 223 testamente by daardie Rooms-Katolieke skool geplaas. En na die tyd sê die skoolhoof vir ons, julle het ons vandag geseën met 'n groot geskenk. En al wat ek wil sê is dankie, dankie, baie dankie. As jy wil deel in die vreugde, soos ek gesê het, kom gesels na die tyd met my. Jy kan ook op hierdie is 'n afskeidstrook hier agter waarna Dominee Johan nou net verwys het. Jy kan net jou naam en jou kontakbesonderhede daar opskryf en vir Anneke vooraf gee by die toonbank.
En ons sal jou kontak en verder met jou daaroor gesels. So, net in opsomming dat jy nou onthou waar die preek gegaan het, ons het gesê, praat die waarheid, leef in die waarheid en deel die waarheid. Nou, Kennis, jylle kan so lang opkom. Ek wil graag afsluit net, terwyl Kennis hulle opkom met 'n kort getuienis wat gebeurde daar in die Midweste van Amerika. Die Gideons in daai omgewing het die gewoonte om elke 6 maande na die hotelle te gaan om te kyk dat die Bybels nog daar is, dat het nie gesteel is nie, dat het nie geskeer is nie, dat het nie koffie op uitgestort is nie en so aan. En dan vervang ons het met 'n nieuwe Bybel. En die Gideons kom by die hotelletjie. Maar hulle sê vir die vrou sê, ja, wat kan sê vir ons doen? Hulle sê, ons wil graag in elke kamer net 'n testament plaas, 'n Bybel plaas. Die vrou sê, nah, we're okay, we don't need Bibles, we're okay. En dus hulle, ons forceer ons op niemand nie, ons stoot daar uit. En soos ons nou maar altyd maak, staan ons by die motor na die tyd en die ouens bid en sê, die Here moet maar net hierdie deure oopmaak op sy tyd. So 6 maande later, dus hulle nou weer daar om te kyk. En sê weer vir die vrou, ons is, wil net baie graag die Bybels hier in die kamers plaas. Sê sê, nou man, I told you we don't need Bibles, we're okay, we're okay. En hulle is nou weer uit en hulle weer by die motor gestaan en bid. En seker so 2 maande later, dit een van die Gideons wat nou nie deel van die groepie was nie, wil hy gaan inkopies doen in die dorp. En voor hy nou ry, voel hy die Here druk op sy hart, maar hy moet Bybels saamvat. En hy gaan kyk toe in sy voorrade, hoeveel het hy nou? En hy sien my 30 Bybels. En hy sit die 30 Bybels in sy motor en hy is dorp toe. En sy inkopies klaar gedoen. En toe hy nou pad terug is, toe sê hy nou vir die Here, Here, het nou op my hart geleë om die Bybels nou saam te bring. Wat moet ek nou maak daarmee? En net toe hy is nou so bid kom hy oor die heuweltjie en daar is die einste kerkie wat ek of 'n hotelletjie waarna ek verwys het. En hy stap weer daarin en die vrou moes hom herken het aan die embleem wat hy dra. En sy sê, "Oh no, not you again. What must I do to get rid of you?" Hy sê, "Was maklik, laat ons net 'n Bybel in elke kamer plaas." Sy sê, "Oké, okay, maar dat is net een voorwaarde. Jy kan nie net in baie kamers plaas, jy moet in elke kamer 'n Bybel wees." Hy sê, "Nee, is reg. Hoeveel kamers het jy?" Sy sê, "30. En het natuurlijk dan die Bybels al geplaas. So, 2 weke of wat later, kry ons 'n oproep van die hotelletjie. Maar die vrou, wat die aand daar geslaap het, het afgekom na ontvangs, en sy het 'n pistool in haar een hand en die Bybel in die ander hand. En sy sê vir hulle, sy het nou hierna toe gekom om selfmoord te pleeg. Maar toe sy die Bybel op die bedkassie gekry, en sy het daar gelees, en sy het heel aand daar gelees. En deur die loop van die nag het sy die Here aangeneem. So jylle kan die pistool kry, maar ek gaan die Bybel hou. En weet jy, asof dit nou nie erg genoeg is, en die cherry op die koek is, ons vind toe uit, dat die vrou wat selfmoord wil pleeg, is die suster van die een wat ons elke keer geweier het, om die Bybels daar te plaas. Is dit nie wonderlik nie? Doe my nie aan, baie dankie, weet jy waar jy nou skuil nie? Baie dankie vir die voorreg om elke jaar hierdie een dag geleentheid te kry, om vir julle bietjie te kom vertel van wie die Gideons is en wat die Gideons doen. En baie dankie vir julle aandag, julle geluister het.